Josua, hoofstuk 18. Toe het die volksvergadering van Israel in Silo bijeengekom. Daar is die tabernakel opgeslaan, want die land was stewig onder hulle beheer. 7 stamme van Israel het egter nog nie deur loting hulle erfdeel gekry nie. Toe sê Josua vir die Israeliete: Hoe lank gaan julle nog vat om die land wat die Here, die God van julle voorouers aan julle gee, heeltemal in besit te neem? Uit elke stam moet julle vir my 3 manne gee, wat ek dan kan uitstuur. Dan moet hulle deur die land beweeg en dit beskryf, sodat dit onder hulle verdeel kan word in hulle erflike besitting. En wanneer hulle hier terug is by my, moet die land tussen hulle in 7 dele verdeel word. Juda bly egter in die suide en Josef in die noorde. Julle moet die land wat oor is in 7 dele verdeel, dit opskryf en dan na my toe bring. Dan sal ek in die teenwoordigheid van die Here die lot oor die gebiede werp. Maar die Lewiete kry nie 'n erfdeel nie. Die priesterskap is hulle erfdeel van die Here af. Moses het reeds vir die stam van Gad, die stam van Ruben en die halwe stam van Manasse hulle erfdeel gegee aan die ander kant die Jordaan in die ooste. Toe het die manne reggemaak en die land gaan beskryf. Volgens die opdrag van Josua het hulle die land beskryf. Hy het vir hulle gesê: Julle moet deur die land trek en dit beskryf. As julle klaar is, moet julle hier na my toe kom. Ek sal dan hier in Silo, in die teenwoordigheid van die Here, die lot werp. Toe het die manne uitgegaan en die land kruis en dwars deurtrek. Hulle het die land beskryf en volgens die stede in 7 dele verdeel. Daarna het hulle teruggegaan na die kamp in Silo, waar Josua was. Daar in Silo, in die teenwoordigheid van die Here, het Josua die lot gewerp en die oorblywende land verdeel tussen die stamme van Israel volgens hulle familieindelings. Die lot is gewerp vir die stam van Benjamin volgens hulle familieindelings. Die gedeelte wat vir hulle aangewys is, het tussen die van Juda en van Josef gelê. Hulle noordelike grens het begin by die Jordaanrivier. Vandaar loop dit op na die noordelike hange by Jerigo en dan weer wes tot by Bet-Awen in die woestyn. Dit loop verby Lus, wat ook Bet-El genoem word, na die hange aan die suidekant van Lus, en loop dan na Atrot-Adar in 'n suidelike rigting oor die bergreeks wat net suid van Bet-Goren onder lê. Dan draai dit weg van die berg wat aan die suidekant van Bet-Goren lê in 'n westelike rigting en loop dood by Kirjat Baal, wat ook Kirjat Jearim genoem word, wat aan die stam van Juda behoort. Net buite Kirjat Jearim begin die suidelike grens, waar dit in 'n westelike rigting gaan tot by die fontein van Neftoag. Dit strek tot by die punt van die berg reg teenoor die dal van Ben Hinnom aan die noordelike kant van die dal van Refaim. Verder gaan dit met die Hinnomsdal af in die rigting van die suidelike hange van die Jebusiete en dan nog verder af na Rogelfontein. Dan swaai dit noord tot by Semesfontein en loop na die klipkrale wat reg oor Adumim lê en verder tot by Boan se klip. Hy was die seun van Ruben. Dit loop dan in 'n noordelike rigting na die hange van die Araba bo die Jordaanvallei en loop weer af na die Araba, die Jordaanvallei. Vandaar loop dit in 'n noordelike rigting na die heuwels van Bet-Gogla en loop dood by die tong van die Soutsee, wat ook die Dooie See genoem word, aan die noordekant waar die Jordaanse inloop is in die suide. Dit vorm die suidelike grens. Die Jordaan is hulle oosgrens. Dit is dan die grense van die grondgebied van die stam van Benjamin volgens hulle familieindeling. Die stam van Benjamin het die volgende stede en dorpe gekry volgens hulle familieindelings: Jerigo, Bet-Gogla en Kesesdal, Bet-Arab, Semarayim en Bet-El, Avim, Para en Ofra, Kefar Ammoni, Ofni en Geba. Al hierdie stede met hulle omliggende dorpe was alles saam 12. Gibeon, Rama en Beerot, Mispa, Kefira en Mosa, Rekem, Jirpeel en Tarala, Sela, Elef, Jebus, wat ook Jerusalem genoem word, Gibea en Kirjat. Al hierdie stede met hulle omliggende dorpe was alles saam 14. Dit is dan die grondgebied wat as erfdeel aan die stam van Benjamin volgens hulle familieindelings gegee is.